Okay. Oop hierso. Okay, dit maak alles sin as jy dan 'n bietjie begrip van wat is klank. Ek dink dit is net goed om daai bietjie oor te gesels. Okay, so volgende bladsy daar sê sound production to reception. Maar om dit nie te perceive nie, maar te receive. Sound is produced by a source. En hierdie is belangrik te verstaan, want dit gaan ons ook help te troubleshoot. Sound produced by a source. My voice is a source. Die piano is a source. Die mikrofoon is nie 'n source nie. Die mikrofoon maak nie die klank nie. Die stem maak die klank. Op die einde van die dag, die source het die timbre. Dis waar die klank, die karakter van die klank gaan lê. Mikrofoon kan dit miskien beïnvloed, 'n tipe mikrofoon, goeie mikrofoon, slegte mikrofoon ensovoorts, maar dit is die source. 'n sound system comes into play met 3 elemente, net na die source. Input transducers, dit is ons mikrofone, die kabels, 'n snake en 'n DI-box, ons sal nou praat oor 'n DI-box. Dan het ons signal processing, dit is die sound disks, processors, hierdie ding is 'n proses hier agter. Jy kry baie fancy processors, enige ding wat die klank kan verander. Output transducers, dis weer 'n keer kabels, die amplifiers, die speakers, oorfone, en dan sound is received by the listener. So dit is daai production tot by reception. En daai goeders wat in die middel sit, daai 3 elemente. Input transducers, signal processing en output transducers. Nou, ons moet weet, daai 3 goeders is nie een ding nie. Okay, wat dit beteken is, as iemand sou praat en hy ons kry nie sy klank nie. Ek kan hierso op knoppies draai tot dit blou is. Ek moet op 'n kop besef, okay, kom ons gaan kyk dalk ook na die kabel wat na sy mikrofoon toe hardloop. Of ons kyk of sy mikrofoon aan is. Ons kyk van batterye in is. Batterye dalk pap is. Kan distorsie vir ons gee. So ons gaan na die verskillende elemente toe. Ons kom terug hiernatoe of ons gaan kyk na is dit die speakers. En wat ek nou gedoen het is ons het 'n probleem opgetel met ons output transducers. Iewerste is hoor ek op die output iets is nie reg nie. Daar's nie 'n balans wat egalig in die klank is nie. Maar ek kan nie sê ek hoor dit op die speakers, dis definitief die speakers nie. So ons het die speakers gestel, alles gecheck wat ons kon check, dan vat ons een stap terug. So ek het reverse van die output transducer, dis waar ek het gehoor het ek teruggegaan na die signal toe. Ek het die signal gehoor, maar was nie seker nie, so wat ek gedoen, ek het die eerste kabeltjie uitgeëlimineer. Uitgefigure, okay, die probleem is daar selfs dat ek 'n ander kabel daar ingesit. So dit bring my terug weer 'n keer na die middelste deel van die 3 elemente toe. En dit is dieselfde manier wat ons moet dink aan as iets nie lekker is. As jy loop kom miskien sou kry dat iemand gitaar speel, en hy speel en hy stram, maar daar's niks nie. Kom ons kyk eers, okay, is alles oop hierso. Werk by die middeldeel. Dan gaan ons terug en sê, okay, is die snake reg? Die kabels wat nou toe hardloop, is sy kabel reg? Okay, sy kabel is foutief. Ons ruil gou 'n kabel uit. Dis ons troubleshoot. Maar ons moet hom werk van 'n punt regtoe na die ander punt toe, of ten minste van die middelpunt toe na die een kant toe of dan na die ander kant toe. Dat ons kan check. Okay, so dit is daai 3 goeders. Natuurlik is die working with a sound disk. It's important to think of sound disk not as a board of many buttons, but rather many channel strips and one master strip. Hierdie is een kanaal. Mense is altyd overwhelmed om sien baie knoppe. Ek werk nie met al die knoppe op een slag nie, ek werk met een kanaal knoppe. Selfs minder is dit. Ek werk net met die gain, net met die EQ, net met die monitors, of net met die channel strip. Dit maak dit weer 'n keer as jy dit groepeer, besef jy dit is eintlik baie makliker om te fokus op net 'n sekere afdelingkie daarso. Every channel strips have a few sections. Ek het eers gesê daarso, die gain. So jou gain section, dit is die volume knop wat toelaat hoeveel volume van die input transducer, die stem of die mic, kom binne in die channel strip in. Nou daai channel strip, al daai komponentetjies daar binnekant, noem ons 'n preamp. Okay, dis nie 'n amplifier wat hom harder maak nie, dit is 'n collection van komponente. So hy sê vir my hoeveel volume druk ek binne in daai komponente in.
As daar te min volume in dit ingaan, kan hulle nie effektief daarmee funksioneer nie. As daar te veel ingaan, gaan ek hulle miskien brand en seer maak. Ek kan volume instoot in hom in, nog voor ek volume uitstoot na die speakers toe. En dit is die doel van die gain. En ons sal nou vir julle wys presies hoe om die gain in te stel. Ons wil seker maak, daar's genoeg volume wat in die preamp ingaan, dat die preamp effektief kan funksioneer. So dis die eerste stukkie. Na ons preamp, op hierdie bord se 'n bietjie omgeruil, het ons hierso 'n high pass filter. Dit is daai knoppie wat sê low cut op julle bord. High pass, met ander woorde, hy laat alles wat hoog is verbygaan. Alles wat laag is, low cut, sny hy weer. Dis dieselfde ding. High pass en low cut is dieselfde ding. So hier op julle bord is ingestel op 100 Hz. Yes. Op jou nuwe fancy klankborde kan jy bepaal waar daai frekwensie is. Basies wat hy vir jou help doen is, hy help vir ons om ons het nou gepraat oor die modderigheid en vir al daai sub-bass frequencies. Hy maak al klaar vir ons die sein waarmee ons moet werk, waar ons moet luister skoner. Hy sny alles onder 100 Hz uit, so ek hoef nie meer daaroor te worry nie. So jy moet hom indruk om dit te doen. So jy moet besluit wanneer gaan jy hom indruk. Vir julle sal hy omtrent op alles ingedruk wees. Ek sal miskien uithou op die orgel. Ek sal hom insit op 'n akoestiekgitaar, ek sal hom uithaal op 'n basgitaar. As ek 'n drumstel op sou werk, sal ek hom insit op al die toms, maar op die kickdrum wat die meeste body het, ek kan daai 100 Hz kan hoor en voel. Dan gaan ek hom weer uit hê. Maar vir julle purpose, vir enige stem, sal ek hom altyd insit. Maak 100 Hz skoon, daar's geen definisie as niks. Niks wat vir my mooi is in 'n stem onder 100 nie, behalwe hy laat die subs rumble. Ja, so jy sê jy kan eintlik met 'n oopmaak. Jy kan na hom luister. So weer 'n keer, ek sê nou so. Maar ons amp nooit die orgel nie. Maar kan jy stuur die klank? O ja, jy's reg. Daai is met ander woorde daai wat die sang opvang van ook die orgel. Ja. Yes. So jy gaan op hom gaan jy dit uithaal. Ja. So weer 'n keer, ons moet luister. Nou moet ons gaan luister na of miskien iemand se opinie hoor op wat op die TV kyk. Ja, Miskien sê hulle vir ons, klaar die klanke nie en die orgel is ons stoot hom wel heeltemal, klaar die sang is heeltemal te swak wat uit. ek dink julle uitdaging, ons sal nou kyk na die routing van die bord, ons sal nou daar praat. Ons kan nou ook nie te veel volume stoot op die orgel want die mics staan reg voor die speakers. Maar ons moet kyk, miskien kan ons hom op 'n manier route dat daai mikrofone nie deur die klank onder die speaker gaan nie, maar net na die livestream toe gaan. Ek sal nou daarna kyk vir julle. Omdat doen ons dit so ons van daai Is dit op 'n subgroep aan? daai nee hy's nie ja hy's 'n subgroep. Okay, perfect. Want nou moet ons net seker maak ons stuur jou subgroups na die left right nie. Perfect, dis goed. Ja. Okay. Nou kan ons bietjie meer met te kan speel, want dit gaan die speakers beïnvloed. Dan wil jy miskien spesifiek gaan luister op die oorfone. Dit gaan jou tool wees want dit gaan nie deur die speakers nie. Ja. So dit is ons high pass filter of in hierdie geval low cut. Jy kan miskien daar neerskryf as jy wil low cut. Compression. Hierdie bordjie gee vir ons op die eerste 8 kanale compression. Nou wat is compression? Hier is 'n kompressor, 'n losstaande kompressor wat 'n heelwat meer knoppe het. Hier is 'n single button kompressor. Wat doen compression? Ons praat van die dynamic range van die frekwensie of van klank. So in ander woorde, daar's cycles. Hy begin onder en hy gaan boontoe en hy gaan onder en boontoe. En hoe harder ek dit maak, hoe groter raak dit. Okay, as ek dink volume, dit raak louder. Ek het baie meer waarmee ek moet werk. 'n Kompressor vat alles wat hoog is, wat die loudste is, en hy druk dit af, hy squeeze dit af onder toe. En terselfdertyd vat hy alles wat sag is en hy maak dit bietjie harder. So hy maak ons dynamic range van die klank om ons werk, maak hy vir ons minder. Hy maak dit amper bietjie meer gefokus. So die groot ding is, wat te hard is, maak hy bietjie sagter, en wat te sag is, maak hy bietjie harder. So baie van die ouens vir hierdie borde gee vir ons 'n one-knob kompressor. En hy het baie spesifieke ratios wat hulle ingewerk het in hom wat die funksie van 5 knoppe doen. So soos wat jy hom harder stel, werk hy sy eie ratios uit. Okay. En ons gaan nou kyk na wat is die ideale ratio vir party stemme miskien daarso. Maar die doel van 'n kompressor spesifiek, harder, sagter, harder, dynamic range, squash ons bietjie.
Hoe meer ek hom oopdraai, hoe meer gaan dit squash. So dan as jy agterkom, daar's 'n punt waar die ou praat, hy sê hallo, draak harder en dan skree hy later, maar die volume bly dieselfde. Dit gaan nie nog harder nie. As jy die kompressor afgaan gaan, hallo, en skielik pop dit uit. Maar ek kan dit keer. Okay. Hoekom is dit sinvol? Hoekom is dit sinvol? Want ons klankstelsel, ek het nou die ou al klaar op 'n lekker volume en nou raak dit miskien 40. Ek weet nie of julle doen nie enigstens 40 raak of nie. Van hulle doen, dan skree hulle. En dan skielik piek die hele stelsel. Ons wil 'n keer dat dit nie gaan gebeur nie. Ons word al Ons sagter. al sagter en sagter. O, jette. Ons te groot met iemand, hy fluister partykeer. Ja, en Dit dan maak net moeilik, maar dis waar die kompressor dan ook help, né? Want wat doen hy met die sagte klanke? Nog alles bietjie harder. Okay. So dit help verseker. En weet ek ons moet luister na wat doen die kompressor die klank met 'n stem wat net speech is. Dis nie 'n ou wat sing nie. Die verskillende emosies wil gaan met hoe hard en sag jy laat iets beleef nie. Dis ou wat net wil praat. Nou wil ons seker maak ons hoor optimaal. En dit is waar ons kan sê, kom ons maak wat sagter is bietjie harder. En ons squash daai harde klanke af. Soos hy die knop kan draai soveel as wat nodig is. Maar jy kan dit net stel eintlik as hy praat. Ja, as jy sien hoe maak as hy nou al hoe sagter en sagter wil jy hom meer kompressor wil jy hom meer oopmaak. Jy wil hom meer kompress. Want onthou compression doen twee dinge op een slag. Hy druk af terwyl hy ook alles lig. So jou sagter word harder en jou harder word sagter. Yes. Ja, hy maak die dynamic range kleiner So met ander woorde, dis wat daai one button, single button outomaties ons doen. outomaties doen. Ja. Okay, want so met ander woorde as ons nou hierso sit en ons sit hom nou op 'n lekker tune so aan en hy het nou normaal preek gaan aan en hy begin nou Ja, kan want dan ons kan jy kompressie Maar ekstra. ons lig heeltyd hierso sy klank om Yes. sy stem. Jy kan hom definitief dan bietjie die compression gaan druk, maar ek sê die compression lekker hard stel van die begin af. Dat hy stel hom op, ons sal nou luister na wat doen hy maar. Stel hom op 12 en los hom daar. Ja, Ja. dit hang net van die persoon af. Hy het nie vreeslike harde woord om. Ja. So dan wil die kompressor ons help om baie sagter te 'n bietjie harder te Kan jy hom 'n bietjie op Yes. sit. En soos ek sê, hoe meer ek hom druk, hoe meer van hy afval wat hard sou wees daarbo 'n bietjie squash. Jy sien hy is al Lekker gedraai. lekker Yes. gedraai. Nou verstaan ek hoekom is hy so gedraai. En dit is vir die kompressor my help. Okay. Dit is 'n lekker tool om ons te help om net bietjie daai volumes te manage. Na die kompressor kom die equalizer. Ons het nou vinnig gesê ons het 'n 3-band equalizer in hierdie geval. Waarvan ons middelste frekwensie sweepable is. Ons het auxiliaries. Wat is auxiliaries? Auxiliary is 'n manier om as daar monitors sou wees, om hulle individueel elke monitor ek sien daar lê in-ears daar agter. As jy in-ears inprop, kan jy vir elke in-ear 'n aparte volume mix gee. Net soos ek 'n kombinasie van volumes sou stuur na die voorste speakers toe, kan ek 'n kombinasie van volume stuur na die een auxiliary mix toe, 'n volgende kombinasie en ander ek kan die stem harder maak vir die ene, maar kan hom sagter maak vir die volgende ou, sonder dat dit enigstens wat voor deur die speaker speel beïnvloed. Ek weet nie of julle enigstens monitors gebruik hierso nie. Nee. Is daai is nou nie 'n monitor nie. Die gehoorst. Wat Nee, verstaan jy onder hier monitor? is nou die gehoorstel en dis nou nie goed wat nou ons gehoorstelsels gehoorstelle toe gaan maar ons het dit. Maar julle gebruik dit nie deur die auxiliaries nie. Nee, deur die aux nie, ons het Ja. hulle deur wat is daai Die groot doel maar van auxiliaries is, ons sal praat van 'n pre-fader of 'n post-fader mix. Okay, so wat is 'n fader? Hierdie ouetjie wat ons nou hier noem 'n slider, word ook genoem 'n fader. Okay, so ek kan die musiek laat uitfade. Okay. Ek kan die klank laat uit die bord uitgaan na die fader en dis tipies wat gebeur na die speakers toe. Met ander woorde, die klank kom in, die fader het invloed op die klank. Okay, as ek hom harder stel, as ek hom sagter stel, kan jy dit hoor. So die klank gaan uit na die fader want hy het invloed op hom. Maar ek kan 'n klank uitstuur uit die bord uit pre-fader. Met ander woorde, ek kan hierdie dingetjie op en af stel soveel as ek wil. Dit gaan geen verskil maak om wat die volume is van daai ouetjie. So daar is eintlik 'n soort van volume knoppe na die auxiliary kanale toe. Na spesifieke aparte outputs toe. Ja. Met die uitsondering van die onderste een hierso waar ek Dis 'n post-fader. kan hom stel met 'n pre of post fader wees. Nou dit is 'n goeie ding miskien wat jy kan doen.
weet ek, jy het nie 'n geweldige complicated setup nie, maar kom ons sê byvoorbeeld, jy wil meer volume gee na die ore toe, as wat jy sou doen na die speakers toe. Maar jy wil steeds, wanneer jy 'n verstelling hier maak, dit kan laat beïnvloed. Dan sal jy die laaste ene sit op post fader, ek stuur volume uit na hom toe, wat korreleer met sy hele rytjie, wat korreleer met sy output, wat auxiliary 3 sal wees. Hierdie gaan 'n invloed hê wanneer ek harder en sagter gaan, maar ek kan vir hom meer gee as wat ek gee deur die main output. Ek weet nie of dit sin maak as ek dit so stel. Die groot punt is maar net, ek kan 'n volume, 'n groepering van volume stuur wat verskil van hierdie outputs. En dit is 'n belangrike ding wat auxiliary jou toelaat. Maar gaan daar 'n spesifieke Hy gaan, so elke een van hierdie rytjies, jy sal sien daar staan 1, 2, 3, daar's output 1, 2 en 3. Okay. Waar dit gewoonlik sinvol is, kom ek sê byvoorbeeld weer 'n keer, ons het net om vir jou 'n real life scenario te verduidelik. As ek gitaar speel en sing daarvoor, dan stel ek my monitor in. Dat ek kan hom nou nie weer 'n keer as ek later speel, weer 'n keer sê, 'n bietjie op, bietjie af, my stem op die volume nie. Ek wil my stem kan hoor, my stem moet lekker luid wees, wat ek wil my pitch kan hoor of ek op vals sing of nie vals sing nie. Ek wil my gitaar net genoeg kan hoor dat ek op die noot van die gitaar van die liedjie speel. Okay? Maar dit werk nou vir my. Nou wat vir my werk daar as die sanger, gaan nie noodwendig die mooiste klank wees vorentoe. Want daar wil ek miskien bietjie meer van die gitaar hê op die main speakers. So dis kom ek kan 'n auxiliary mix create, baie stem, bietjie gitaar, maar hier kan ek bietjie stem, baie gitaar. En die lekker ding is as my monitor ingestel is en halfpad deur die liedjie voel jy ek die gitaar af op die jaar kan ek hom sagter sit sonder dat jy my gitaar op die monitor afstel. Dis wat 'n monitor se auxiliary mix is. So in hele geval, dis goed om te weet wat dit is, maar hulle lê eintlik maar dormant daar as jy hulle gebruik nie regtig vir hele Ja, maar daar's nie Dit is 'n probleem. Alleen met die ou wat vir ons die uitsendingstelsel ingesit, gesê ons moet eintlik die auxiliary gebruik om die feed na die streaming toe te hanteer, maar ek weet nie of dit sin maak dit maak. Ek weet nie of dit sin maak nie, maak eintlik. Ek dink nie nou vir my sit of dit sin maak. Hoekom dit sou sin maak, kom ek verduidelik dit dalk so, is weer 'n keer. Kom ons sê jy wil, kom ons sê jou volume is nou daar en jy is tevrede met hoe hard dit is in die kerk. Jy kan die pastoor hoor of die dominee hoor, hy's hard genoeg, maar iemand sê vir jou die hele tyd, die klank van die dominee se stem is nie hard genoeg wat ons kry na die op die uitsending nie. Dan kan ek die dominee se stem harder gaan maak sonder dat ek die klank in die kerk beïnvloed. Maar sal dit ons nie help met die sang se? Ja, Want hulle klank van die jy sang- maak nou sin, van die maar sang- want die die sang is sangmikrofoon is glad nie nodig vir die kerk nie. Dit sal great wees. So ons kan nog steeds dit alles, ons kan dit Ja, nog want steeds dit- gebruik op die derde ene. Ons maak hulle almal post-fader. Met ander woorde, as iemand anders skielik die mic gryp en hy's baie harder en ek trek hom hier af, gaan dit wel daai ene ook bietjie aftrek. So dit gaan hom beïnvloed, maar hy gaan nog steeds harder kan wees. Ek kan nog steeds dit apart manage van die faders hierso so. Ja. Soos die mense daai kan dan nou sê, maar dis te sag of whatever. Dan draai hy het ook so 'n output stage. Ja, net so ons het op elke kanaal het ons 'n fader, maar net soos ons 'n fader het ons op elke kanaal ook 'n knob. Okay? Net soos ons die main output het ons ook die main volume op hom. So ek kan overall alles harder of sagter gaan sit, soos wat ek doen met die main volume wat die PA harder en sagter sit. Maar so as ons nou die uitsending eintlik die sang wil harder hê, Ja. dan So, moet jy maar dan moet jy auxiliary insit Ja. na die Ja, so ons daai draad by auxiliary inpluk wat nou op die oomblik sê rekenaar dink ek daarso. Moet ons hom inpluk daarbo inpluk by aux3. Yes. En dan moet dit by aux3 moet ons hom post fader maak. Ja, maar kyk nou gou hierson. Dit is nou belangrik om te verstaan. Kom ons sê bijvoorbeeld nou, onthou nou wat doen post fader? Post fader word beïnvloed deur ons faders. Ja. Pre-fader, die klank gaan uit voor dit. Maar ek kan dit verstel. So die dominee se klank wil ek op post fader hê want ek wil hê hy moet bietjie kan verstel soos ek harder en sagter sê. Ja. Maar
wat gaan gebeur as my volume hier so heeltemal af is op die sangmikrofone as hy op pause-fader is? Hy gaan dood wees. Ja. Maar as ek hulle op pre-fader sit, Dan beteken die klank gaan uit sonder dat die fader dit kan beïnvloed. Dit klink eintlik dit So klink nou kan jy regtig besluit goed, hoe jy dit wil doen daarso. Ja, dis eintlik dan Ja, ek is so bang die beter. klank gaan uit terwyl hy besig om te preek. Dan gaan daar nog steeds klank uit. Jy Nee, wil maar nie klank daar uit kom hê niks nie. by sangmikro. Ja, kyk dan kyk, jy sien nou, kyk as hy preek, Ja? dan gaan ons nog steeds klank deur na die uitsending. Ja, maar dit gaan ons hierso deur sy Nee, maar die Maar die sangmikrofoon is nog steeds aan. ja, hy gaan in afval opvang. Dan maak nie saak nie. Nee, maar onthou As nou jy in die ons sit nou in die stream sit ons nou post-fader in van die dominee plus die song Ja, dis maar net is heeltyd oop. met ander woorde wat die gehoor gaan hoor is, hulle gaan bietjie van die lewendige environment ook hoor van wanneer hy preek. dis wat ek Yes. En dan as jy voel dit pla jou kan net vir daai oomblik en dit gaan dooddraai. maar dis ons nie kan weet. Of selfs net dit op post-fader sit. Ja. Maar die belangrike ding is ons wil seker maak dat dit nie ons wil nie hê dit moet deur die main speakers gaan nie. Ons wil spesifiek hulle onder hê of hulle hele moet dood wees. Ja. Maar ek As hulle verstaan sing, Nee, maar kyk wat ons hier gedoen het, ons het die sang het ons van left right afhaal. Ons het dit net Yes. op dinges gesit. Dis presies wat post en pre-fader vir julle gaan doen dan. Ja, dis dieselfde effek. Behalwe jy bietjie meer beheer oor hoe wat jy stuur daarso. Weet jy, ek dink ons gaan nou miskien bietjie te veel tyd op dit spandeer, maar ons moet hierdie topik moet ons miskien as daar tyd is net weer Ja, nog 'n en bietjie gee my 'n maar- lys, jy sê hoor ons het dit probeer en dit werk miskien nie, dan kan ons net gou saam dink oor hoekom dit miskien nie sou werk nie, maar dit is sinvol om te weet dat jy het opsies. Jy kan verskillende volume groeperings stuur na verskillende plekke toe. Vir die saal agter, vir die main speakers binne en vir die livestream. is dit dan nou nie nodig om hierdie een op te sit as jy dan nou die As hy op pre-fader is, dan maak hierdie geen invloed nie. Ja, maar dan dit gaan dan die sang van die uitsending wees. Op die uitsending. Ja, en dit ja. geen- Op hierdie. Ja, hierso behoort hy dan eintlik want dan hoef jy eintlik in die kerk het jy dan nie nodig om die sang Ja. te Julle het heiliglik dieselfde ding gedoen. So as ons nou verder sou lees daarso, nê? Soos nou gepraat. Kom ons hardloop gou na die dan gaan ek nou dit verduidelik. Ja, Yes. nee, Dis 'n goeie vraag. Ek waardeer dat jy dit vra. So ons nou gepraat, dis nou auxiliaries gewees. Jy het pre en post settings en dit is daai setting waar ek daar gepraat het. Jy het effects. Wat is effects? So hier sit ek tipies effek, ek slaan reverberance. Okay? Ek kan artificial reverberance diepte in die klank gaan bysit. As ek in 'n kamertjie gaan, skielik klink dit so toe. As ek buite is, dan hoor jy die spasie en dis wat effek vir ons kan gee. Ek kan spasie bysit. Julle gebou is natuurlik het hy reverberance in hom, so ons kom ons nie regtig hier reverb gebruik nie en dis hoekom hulle almal toe is ook hierso. Na ons reverb of ons effek ons muting, so ons die kanaal toemaak of aanskakel. So hy gemute is as jy lig anders beteken hy is dood. Okay? Dis maklik om te verstaan, jy verstaan dit. Metering. Op julle bord is dit so 'n bietjie andersom. Weer 'n keer verskillende borde, sit daai PFL solo knoppie bo, anders sit hulle onder. Okay. Metering is 'n tool om ons te help. Ek het nou gesê ons wil 'n sekere hoeveelheid volume hier binne in hierdie preamp instuur. Maar hoe weet ek hoeveel daarin gaan? Ek moet dit kan weet op een of ander manier. En dit is waar daai metering button gaan wees. En dit gaan ek nou net vir julle stap vir stap baie mooi verduidelik. Dat jy presies weet hoeveel gain jy gebruik. Okay, na die metering het ons routing. Nou, wat julle heidaglik doen is, hier kan jy sien, hier is ons master stage. Ons het hierso subgroep 1-2, subgroep 3-4 en ons main. Ek kan besluit, wil ek hierdie ouetjie stuur na subgroep 1 toe, 2 toe of na die main toe of na almal toe. So dis wat julle, dis hoe heidaglik hoe julle bepaal of hoe julle die sang stuur sonder dat na die mains toe gaan, want jy kan sien hulle is nie ingedruk die left right main knoppies nie. Ek route hulle nie daartoe nie, ek stuur hom nie daartoe nie. So kom ons werk op die eerste kanaal net gaan alleen. Ek stuur die eerste kanaal na die rekenaar toe. Ek stuur hom 3-4 na wat is GT1? Sê gehoor. Die gehoor, is reg ja?
en ek stuur hom na die Myn toe. mains toe. Wat gebeur met die tweede ding? Selfde ding, ek stuur hom na al 3 outputs toe. Ja. Wat gebeur met die volgende ding? Ek stuur hom na die rekenaars toe, ek stuur hom na die gehoortoestel toe, maar ek stuur hom nie na die main toe nie. Onthou die main, die left right, is ons speakers in die kerk. So dis wat die routing ons toelaat om te doen. Die routing laat weer 'n keer toe om te sê, wat wil ek hê moet by daai speaker uitspeel? Maak hy sin? En dit is hoe hulle dit nou reg kry. Maar Ek ek kan kan nie- dieselfde as Ek kan die volume gaan bepaal op hom. Hy doen dieselfde as wat ek hierso sou doen. Behalwe ek kan nou sê ek wil nie hê hy moet na die speakers toe stuur nie. Dis die routing button. So weer 'n keer as ons praat oor troubleshooting, is moontlik dat iemand op 'n call ietsie sou gedruk het en hulle het die left right uitgehaal. Nou preek die dominee en jy kan nie hoor hy's nie daar nie. Jy het nou alles gecheck, het kabels gecheck, alles gecheck, maar weet jy wat mis jy? Die mees obvious dingetjie gebeur gereeld. Die routing knoppie wat die dominee se kanaal stuur na die left right toe. Maak dit sin? ja. Okay, dis routing. Routing weer 'n keer, ek sê vir hom wat is die roete wat die klant moet volg. Maar die amazing ding is ek kan hom opsplit, ek kan vir hom 3 roetes gee. Of 1 of 2 of 3. Ja. Dis wat routing is. En dan die laaste ding, daar 'n paar naambaal van gee, as daar gesê hy's 'n fader, hy het 'n slider, hierdie ou is 'n master slider vir daai kanaal. Natuurlik het ons die main slider vir die totale stelsel. Ons gepraat oor die routing. Ek het 'n main output, hierdie main output stuur na die klankstelsel toe. Hierdie main output stuur na die gehoortoestelle toe. Hierdie main output stuur na die rekenaar toe. Okay. Jy sal sien bo hom het hy nog routing options. Let right, ek kan nou wat ook al ek stuur na hom toe, kan ek ook stuur na die main toe via hierdie ouetjie. Nou net om gou dit te verduidelik hoe dit so sinvol wees. Kom ons sê byvoorbeeld jy het 'n hele 'n brass band of 'n hele simfonieorkes en al die strykinstrumente wil jy op een slag kan harder en sagter sit. Maar ek wil hulle stuur na die main toe. Dan sal ek niks van hulle stuur na left right toe nie. Ek sal almal net op groep send 1 en 2 sit. En dan kan ek die totale strykorkes beheer met net een slidertjie, maar hy stuur nog steeds na left right toe, maar eers na die slider. Vir julle setup maak glad nie sin nie. Julle gebruik dit meer effektief as aparte outputs. En dis hoe ons moet seker maak hy stuur nie daartoe oor Hy's nie. ja, hy's So as jy ooit sou kry dat jy hoor, maar skielik hoor ek die sangmikrofoon feedback in die mainstelsel in, dan gaan dit most likely wees dat hy deur subgroep 3-4 gewerk het. So jy kan En dan wil ons seker maak hy's nie in. so saboteer deur net 'n paar knoppies Ja. en dan uit te druk. Ja, en Ek weet jy nie kleinkinders nie kry. ja, nee, dis die goeie ding van die boot te wees, hulle is uit die pad uit. So dit wat ons nou oor gepraat het, dit gaan repeat met elke kanaal. Elke kanaal moet ons daai selfde instellings gaan maak. Okay. Almal buite die